Ek het gister gesê, ek het 'n voeltjie gehoor fluit. Na 21 en Pengie gaan drop. Ek weet nie wie van julle het my geglo nie. Of wie het gedink ek is ernstig toe ek het sê nie. En kykie, jare my broer, die ding is 7 minute lang. Jare, dan beteken dit mos 21 en Pengie het iets om te sê, man. Huh? Wil hulle so baie sê vir Mr. MP? Maar welkom aan die liewe subscribers. These Walden Paul reactions, of wat doen ek? These Walden Paul reacts. En he appreciate ons die ruime. Jare my broer, ek het die messages gekry. My broer, hulle het gedrop. Ek denk, ja my broer, gee my net 'n rukkie kans. Man, werk mos nog, man. Man, werk, my broer. Jare, wat gaan die manne sê hier, my broer? The last chapter. So jy van my sê, hulle gaan nie nou nog iets wie sê na die nie, want hoekom sê hulle the last chapter? My broer, dat ons hoor, hoekom die mense sê the last chapter. Kom ons hoor hier, my broer, laat maar uitfigure wat die jade kan praat. Oi. Ek weet nie, my broer, in 'n way voel ek nogals bietjie like, ek weet nie, ek voel ek voel bang om te hoor wat die ouens gaan sê, maar ja, kom ons doen die ding. Ja, hoor die beat, my bro, hoor die beat. So maar wat sê. Promo, ja, fuck jou kom, hyper, sy kom hier met baby rips. Imagine several beefs en movies, sy gee baby steps. En jou ou girl sit daar, maar daar's doop, fuck al kossie, but die voel sy om te my te rip. Fuck jou kom, hyper, sy kom hier met baby rips. Imagine several beefs en movies, sy gee baby steps. En jou ou girl sit daar, maar daar's doop, fuck al kossie, but die voel sy om te my te rip. Ek mis jou kom in 6 en 3 en sien die feikste neiers. Ek sien tip out, hype kak, maar hy sê feikste naie. Ek druk 'n pil in jou bek en dan sê het. Wie's Mr. Tip out nou weer, my broer, man? Hier? Die manne sê sy goer sit in Bredasdorp. Wat the fuck gaat hier in, my broer? Fokkel kossie, but die voel sy om te my te rip. Ek mis jou kom in 6 en 3 en sien die feikste neiers. Ek sien tip out, hype kak, maar hy sê feikste naie. Ek druk 'n pil in jou bek en dan sê het lekker kan sluk. Why Alex was hier op, ek dink MP doen stuk. Ek hou die beef op 'n limit voordat dit wrywing bring. Ek hoor 'n vletjie hasse rypers in jou vriendekring. Het sy van my, dis hy moet die man met feite kom. Van ek aan klein fontein, hoe kan 'n lijk en bom. En net soos die man vir Eddie, dis en dan kom ek vir Teddy. Ek ken die auto wanneer rapper, ek style op Perry. Sy rapper 100 jaar, ek Messi bring 'n bel aan toe. Maar dis in new gen, ek beefie met 'n dinosaur. Hier, my broer, die manne, kyk die manne, ek wil nie sê, ja, so, die manne het iets om te sê. Wat Messi bring 'n bel aan toe, maar dis in new gen. Ex-Messi, ek bring 'n bel aan door. Wag. Ex-Messi bring 'n bel aan door, okay? Maar dis in new gen, ek beefie met 'n dinosaur. Ja. Ek kan nie beef met 'n dinosaur. Why MP sy se pussy kan nie beef met 'n dinosaur. Ek raak aan moe van. Nee, wil dit Nee, kyk hier, Nee, Owens, yo, switch die man nou, my bro. Ja! Fuck! My bro, man. Met 'n
is zo. Oh my word, die man heeft iets om te zeggen, my bro. Ik raak aan moe van die beef heeft veranderd in views en likes. Mijn naam daar krijg in de game, zo allemaal gebruik het voor views en likes. Allemaal is hier voor een minute of 5, en die samen tweeten Skype. Er zijn allemaal die mensen wat claimen is positief, wat alleen negatief vibe. Maar kom ons doen allemaal die speeches van Nikkers museum met duster adres. Die positief man gaat zijn het duster en skielik is allemaal in pres. Wat maak ik een song wat ik praat door die hoed, dus ik zie we toe ja gewoon 6. Ik geef me altijd mijn bis. Zo bedoel ik die fok of die weg. Die mannen de rechtdag ik waar die rappers majority hier zo is bro. Die mensen ze fietsen vertipperd en kattie, maar niemand is zien je was dood. Iemand gaat al maar die poop. Ik heb je file op een scope. Zijn kattie moet stoppen in die koop. Je dus was weak, die mensen ze huil en skielik respond na een jaar. Amper gedankt ze gaat heen plus collies, maar ik heb je niet zo aanvaard. Mannen doen alles voor die fame. Zal zijn voor ze eerst voor die name. Maar nooit dit ik gedankt dat is alle dames je body wil Promo, my bro. Say, die way you promo die spit, ne? He's like, ik zeg, Mr. MP, nou, je zit gewoon beetje, man. Kom ik, geef gewoon voor jou mijn waarheid. Huh? Kom ik geef voor jou mijn waarheid, Mr. MP. Yo, nice shout-out 21, my bro, man. Ja! Dat zijn ze eerst voor die name. Maar nooit dit ik gedankt dat is alle dames je body wil shame. Oh ja. Maar wat zal ze maken als je man jou lijkt die haar moet dus. Duizenden meisjes gaan elke jaar dood, op body shame maar ze bewust. Fuck. Allemaal verdwenen ze mus. Niet allemaal het feiten voor dus. Allemaal kan praten door de straat, maar niet allemaal is stemmen in de straat. Refocus impie. Hij zie in een leaky, hoe kan ik compare met mij? Voor jou drop ik een EP, ze moet niet eens praten, ze moet niet een hairline krijgen. Die nij blijft praten, wat gaat ze maken, ze mij niet perel krijgen. Het lijkt iets vergiet, hoe ze gelijken, die nij is een fan van mij. Ja, die nij is een fan van mij. Oos wit, zij is een fan van mij. Ik wil vragen van foto's, weet wie die ghost is, hij is een fan van mij. Die poes is een fan van mij. Ja, als wie dat is een fan van mij, joh, nij. Yo. Nee, wacht man, ik los jouw jelle fans getraumatized. R.I.P. dit is een homicide. Als ik beef zie ik dolle zijn. Soos kind drink ik ze volle night. Alle rippen zo. Moet dat ze bitter apologize. Wil gelukkig wordt, wie is honest guy. Na die trick het zijn monetize. Ik gebruik voor een mop, hij zie toch. Hou op doen wat ze doen alsjeblieft toch. Ik maak meer geld als wat zij maakt van jouw music af op TikTok. Die zie Ali Boeta, ik een wiet nog. Want ze Michael Myers is een fietsnot. Als ze weer wil komen, moet ze bouwpie zet. Van die niks hier en ze iets komt. Ik kan mij Tom poesen. Nee, Owens, nee. Nee. Kijk, Owens, nee, man. Ja, Mr. MP, die man geeft jou een andere movie, my bro. Huh? Kijk, man, dit. Shout out 21 en thank you, my bro, man. Ja, nee, klas. Die is actually klas hoe hulle die hele move like uitgereken het. Hoe gaan hulle dit doen? Wow. Yo. Ik kan mij Tom poesen. Like hoe kon dat ze van Erik Kees. Noem mij tip out in die straat, ik is heavyweight. Like hoe kon dat ze van Erik Kees. Noem mij tip out in die straat, ik is heavyweight. Fok hij oh, na je zal kan je overheid. Ik laat bodies fokken val zoals een koude tijd. Ha, na die moet hulle wijs van jou wijs van kak aan. Hoe schat mekaar heel tijd zag net zo spak man. Doe kak nice, is even kakker als laks man. Is klomp kopjes in die game, hulle fax man. Zij is klaar frik, ik ga het verlang keek to loop. Bradley, oh jou big, ze moet week to loop. Ik is Nilo en Derek, ik maak je hekken oep. Kom, 21 zijn pengie moet spit, my bro. Kom. Ik heb voor 10 jaar voor wanneer ik zoveel pijt. Oh joh, dat is voor jezelf en is godly mate. Godly pijt, dan moet ik je voor godly wijs. Is nog geen god in je dorp of een god huis. Mij een hit waar die naar jou kan gemaakt. Of een mol waar die naar jou kan gekraakt. Na die trick is het carrière wat je verlaat. Dus hij moet dalen, like voor ze wil gepraat. Praten van plaats naar om je danken te force. Wat dan post ik gewoon piek, wat zeg gewoon flex voor zijn post. Als ik kan let go, dan moet ik boet aan support. Wat is ik kan let die, zij zelf ook een push ik een sport. Kom, Owens, jij moet spit hier, my bro. Kom, stik uit. But they not like us.
Visie om vir my te wys. Hy gebruik hom maar vir rollen om die crowd te kry. Bly pics met almal vat, net vir views en likes. But hoe flex is so hard when hy abuse the nights. Nou MP, hy kak Flex, hy is so hard met hy geabused en dit. Ja, my broer, ja, what the fuck gaan die aan my broer? stuk nee. But they not like us. So visie om vir my te wys. Hy gebruik hom maar vir rollen om die crowd te kry. Bly pics met almal vat, net vir views en likes. But hoe flex is so hard when hy abuse the nights. Nou MP, hy kak staan vir ma se push. Ek dink Boeta moet relax voor die kaart het soef. Dis van die plaas se push. Ons almal noem jou plaas se push. Vir dit daar's dop, maar sy se hond in die kap. Ek wonder hoe jou mot so ooit verwag van 'n aap. As don't fucking goat kan die beef in 'n skaap. They not like us, ek doen nie goed in my slaap. The final chapter, is dit dan klaar? Don, vir julle naiers. Sê hom gou hier, Ronan. Sê hom gou hier. Hace para un moment. Salud, baie liefde van my kant af. Wie is Ronan? Nee man, ek voel nie die man net klik. Kyk jy my broer. Mr. MP het hier gekom, hy het nie. Nee man, wat gaan die aan? Ga jy nog spit? Nobody is safe, kom. Alweer kijk je mij gewoon naar, man. Hij is zomaar kak geweest. Als hij een live rapper is, blij een live rapper. Te veel mensen hype soms. Dag op. Nog een coach. Mr. MP se push, ek kan hom nie losie. Hoe soek ze beef, maar jou oma die kossie. Jy gaat jou docket sit bring, dis fokken besin. My veen gaat aan soos 'n moffie, die veens wil ek moet drop. Doggie, binne jou push en ek fok jy met sotsie. Jou het die manne nou al hulle districts om op een tyd gedrop. Of is die een district met verskillende beats op? Met verskillende beats of wat gaan die aan? Ek vat bullets vir my, ek dotsie. Ek pasieel die game, ek boksie. Van die beef kak, ze moet jou weghou. Sit tap out, hy moet sy bek hou. Hier's nog gees, ze moet jou weghou. Julle is te moves, ek weet hy upset jou. Ek is jou jaad, ek kan my nie uit nie. Liewe goed, ek hoef nie te fight nie. Hy het sy wigo, hy moet nie eens kyk. My bro, wat het tap-out gedoen? Ek weet, daar was 'n live. Ek weet ook hier 'n fok wat aangaan nie. Maar ek weet net van die Mr. Meyer podcast ding. Dis waarvan ek weet. Maar wat is Mr. Tap-out te doen met die hele ding? Wat gaan die aan? Kijk, sy tees gehaald vir Eddie se pryk jou. Hy het vanaf verby ek COVID tyd. Hy kak bom jongens het gou gefight. Nou moet ze weet wie die goat is, soos ek focus. Dit is te slow met tyd. Slaat ek ook op met golden blades. Sy het dit te gou gegryp. Sy moet nou sy foute kyk. Fok linke skouers golden gates. Fok linke skouers golden gates. So die manne dis nie net vir Mr. MP nie, hulle dis sommer vir ek dink hulle dis vir plaasnaar ook sommer, ne? En vir tap-out en dat hulle nog iemand genoem het so. Jou linker skouer. Dit is hy, jou regter of hoe gaan hy so? So hulle sê die Golden Gates gaat almal saam en die gedie is agterna. Fok linke skouers golden gates. Ek sê fok linke skouers golden gates. Ja. As 'n klas, like vir my voel dit like hulle as 'n klas way hoe hulle uitgestiek het. Nou wag ek, ek wil nou wag wat moet sê Mr. MP nou. Ja. Maar hulle het baie waarheid gegee vir Mr. MP, you know. Hy eerste 2 songs is baie waarheid wat hulle gegee het. Maar kom ons kyk hoe lank gaan die beef aangaan. Maar kyk jy maar, se kinders is Wild and Poor X. Duime.